Goeiedag aan almal. Baie lekker om weer met julle te kan mag tyd spandeer. Soos wat julle kan sien, is ek nie heeltemal myself vandag nie. Ek skuil so 'n bietjie agter hierdie maskertjie. En natuurlik kry jy mos baie verskillende maskers in die wêreld. Hierdie is nou maar 'n fun ene, 'n lekker ene om jou sommer net grappig te wees en iemand sommer 'n poets te bak mee of so. Maar dan kry mense ook verskillende ander tipe maskers, miskien meer jou fancier maskers soos ek sê wat mense na maskerballe toe aantrek. En ek wil sommer hiermee terwyl ek hierdie netjie wys, sommer vir die kinders sê hierdie is 'n lekker DIY projekkie vir julle. As julle sommer net 'n stukkie karton vat en 'n lekker bril vorm daarop teken en dit mooi versier en dan die gaatjies uitsny, dan kan julle dit sommer by die huis sommer vir jouself 'n masker maak en dan sit julle net 'n klein rekkietjie aan en dan kan julle dit julle eie maskertjies dra en julle kan dit self versier soos wat julle dit wil hê. Dis sommer 'n lekker doen dit jouself projekkie by die huis. En dan sit natuurlik my favorite of eintlik om ons meer ons jong mense se favorite tipe van maskers en is hierdie scary maskers. Dis die maskers waarmee ons mense skrik maak en wat ons gewoonlik in die spookhuis hier by ons bazaars het, nê? Dis daai lekker maskers wat die mense so 'n bietjie bang maak. Want jy weet nie wat skuil agter daai maskers nie. En die rede hoekom ek hierdie maskers vanoggend hier het is omdat my tema vanoggend gaan juist oor nie maskers nie, maar om 'n ontmaskerde hart te hê. So die tema waaroor ek vandag volgende keer wil gesels is die hele gedagte van om ons harte te ontmasker om oop en eerlik voor die Here te kan staan. Wanneer dit kom by emosies en pyn, ek dink ons almal beleef pyn en emosies soos wat die lewe en die houe van die lewe ons tref. Maar wanneer ons seer kry, gebeur dit dikwels dat ons iewers dit begin ontstaan dat ons kan nie oop en eerlik wees oor ons emosies nie. Ons moet 'n front, ons moet 'n masker dra voor mense. Ons kan nie vir mense wys ons het seer nie. Ons kan nie vir mense wys ons gaan deur moeilike tye nie. En iewers het daai ding ontstaan van ons moet maskers dra. Ons moet voorgee dat ons iets anders is as wat ons regtig is. As ons seer het, het ons seer en ons moet kan oop en eerlik wees. Veral het dit ook deurgetrek na die kerk toe. Dis asof mense met die gedagte begin sit dat ek moet perfek wees as ek kerk toe gaan. En ek kan nie rou en eerlik wees by die kerk nie en ek kan nie my emosies wys by die kerk nie. Dis nie reg nie. Die Here sal my straf of iets, jy weet, mens kan nie so voor die Here wees nie. Terwyl die kerk juist die plek is waar ons moet rou en eerlik wees oor wie ons is en waardeur ons gaan in die lewe. Waar anders gaan ons kan afpak as dit dan nie by die kerk of by die Here se voete is nie. So iewers het daar hierdie leen ontstaan dat ons moet vroom en perfek wees voor ons by die Here kan mag se voete mag gaan sit. Terwyl ons juist die Here kom juist vir die sondige mens. Juist vir die mens wat in stikkendheid en in rouheid vasgevang is. So wanneer ons praat oor rou en eerlik voor die Here staan, moet dit juist by die Here se voete wees waar ons kan veilig voel om ons harte te kan oopmaak, ons harte te ontmasker en eerlik en oop voor die Here te kan staan. Emosies is natuurlik 'n vreemde ding en deur die eeue heen sien mense dat emosies dikwels in twee extreme gaan. Nommer 1 as jy emosie een van 'n pyn of seer beleef, dan dink ek emosies is sonde, so ek moet dit wegbere of ek onderdruk dit op een of ander manier want die mense kan tog net nie sien dat ek ook seer het en ook rou en met pyn rondloop nie. So die een ekstreem is dat ek wil alles onderdruk en dan die ander ekstreem is weer wanneer my emosies my hele lewe beheer. So as dit met my goed gaan, is dit wow en is ekstreem lekker, maar as ek down is of as ek depressief is, dan weer die hele wêreld om my en dan moet almal om my net pas op en dan wil ek almal net iets aandoen en so aan. En nie een van hierdie extreme is regtig gesond nie, want as ek iets onderdruk, gaan dit op 'n verkeerde tyd op 'n verkeerde manier uitkom, want emosies gaan een of ander tyd moet uitkom. En die ander ekstreem is as ek weer net deur my emosies gelei word, dan is mense versigtig vir my want hulle weet nie waar hulle met my staan nie. So iewers tussen hierdie moet daar 'n balans wees. En hierdie balans dink ek vind ons in die storie van Hanna in die Ou Testament. Hanna, lees ons die storie van in 1 Samuel. Nou in 1 Samuel sien ons Hanna en nou ek gaan nie die hele gedeelte uit die skrif uit lees nie, so gaan dit net opsommend vir julle sê. Hanna se storie is een van pyn en hartseer. Hanna het baie seer waarmee sy rondloop. Hanna se man trou natuurlik met twee vrouens met haar, Hanna en ook met Penina. Nou wat gebeur in daai jare is om kinders te kon kry was bitter kosbaar geweest en jy was van baie waarde as jy kon kinders kry. En dit gebeur toe nou dat Penina kinders kan baar, maar Hanna
is kinderloos. Sy kan nie kinders baar nie. So sy sit met hierdie pyn en seer en sy druk op haarself want sy moet kinders kry en sy begeer met haar hele wese om 'n kind te kan baar, maar sy kan nie 'n kind in die lewe bring nie. En om dit nou nog erger te maak en haar pyn nog te vererger, kom Penina en sy tart haar en sy spot haar oor die feit dat sy nie kan kinders kry nie. So met ander woorde, sy kry pyn bo op haar pyn. En dis die storie van Hanna. En wat gebeur is op 'n tyd loop sy so met hierdie seer rond, sy weet nie meer wat om daarmee te doen nie. Maar wat en ek dink dis hier waar ons kan leer by Hanna. Wat ons lees in 1 Samuel 1 vers 10, Hanna gaan toe in die tempel in en sy begin bid en sy sê, Hanna was baie ontsteld en terwyl sy onbedaarlik huil, het sy tot die Here gebid. Van die Engelse vertaling sê she was deeply distressed and she wept bitterly. Nou ek bedoel, as jy bitterlik huil, dan moet jy nogals erg voel. So Hanna kom en sy stort voor die Here se voete haar emosies uit. Sy's rou en eerlik oor haar emosies. Sy ontmasker haar hart en sy gooi alles voor die Here se voete neer. So ek kan nie dink dit was noodwendig 'n mooi prentjie nie. Ek dink if you wept bitterly, soos wat die Bybel in Engels sê, dan is dit nie gewoon nogal 'n mooi prentjie. Dis dalk dis soos daai ugly cry wat hulle van praat. Dis daai lelike huil, dis daai nie mooi prentjie nie. Maar tog doen sy dit voor die Here se voete. En nou nog om dinge te vererger, sien Eli die priester haar en hy beskuldig haar dat sy dronk is. So dis nou nog pyn op dit. Maar ek hou van die manier hoe Hanna antwoord. En kom ons hoor hoe antwoord Hanna. Sy sê in 1 Samuel 1 vers 15 en 16 die volgende. Sy sê: "O nee meneer," antwoord sy. "Ek het nie wyn of sterk drank gedrink nie. Ek is net diep bedroef. Ek het maar net my hart voor die Here oopgemaak. Asseblief moenie dink ek is 'n slegte vrou nie. Ek het so lank gebid omdat ek baie hartseer is." So ons sien dat Hanna haar hele hart en al haar emosies rou voor die Here se voete uitstort. En wat ons sien is sy steek niks weg nie, sy hou niks terug nie, sy gee alles. Soveel so dat hulle gedink het sy's dronk, dat Eli gedink het sy's dronk. Wat gebeur hier is wat baie belangrik is. Hanna kom angstig, sy kom kwaad oor haar situasie, sy kom onder druk wat sy haarself onderplaas om 'n kind te hê, wat haar man op haar plaas om 'n kind te kan kry. So sy kom regtig met 'n klomp baggage, wil ek amper sê. Maar sy stort alles voor die Here se voete neer. Maar wat die wonderlike deel daarvan is, en dit lees ons in 1 Samuel 1 vers 18 is, ons sien actually dat God luister. Ons sien hier 1 Samuel 1 vers 18 sê, baie dankie meneer, sê sy vir Eli, sy sê, en sy terug huis toe gaan om te eet en sy was nie meer hartseer nie. So wat sien ons by Hanna? Hanna stort haar rou eerlike emosies voor die Here uit. Sy ontmasker haar hart. En wat ons sien is sy stap daar weg en sy's nie meer hartseer nie. Dis 'n stukkie sielkunde wat hier, as mens nou 'n sielkundige gaan swaai, dan sal die sielkundiges nou vir jou sê, hierdie is nou 'n stukkie sielkunde. Die oomblik as ek praat en met my rou emosies uitkom, dan voel ek net sommer beter daarna. Haar omstandighede het nie onmiddellik verander daarna nie, maar tog het sy uitgestap en sy was verlig, sy was bemoedig deur haar situasie. Sy het gevoel die Here het na haar geluister. En die Here het haar nie weggestuur en gesê, "O, jy mag nie so voor my wees nie, jy mag nie hierdie goed vir my deel nie, jy mag nie so voor my huil nie." Inteendeel, sy het ervaar dat sy bemoedig is deur die Here. En in Hanna se geval sien ons dan nou dat die Here haar antwoord. So oor 'n kort tydperk daarna sien ons dat Hanna wel swanger word en sy bring Samuel in die lewe wat sy natuurlik aan die Here toewy, deur haar kind in die tempel op te bring. Wat belangrik is hier is, in Hanna se geval het die Here haar gebed positief beantwoord. Ongelukkig gebeur dit nie altyd dat die Here al ons gebede positief beantwoord nie. Soms sê die Here ja, great, ek stem saam en ek beantwoord jou gebede. Ander kere sê die Here nee, want dis dalk nie die regte tyd of die regte plek vir dit nie. Ander kere sê die Here ja, maar nie nou dadelik nie, so wees geduldig, want die deurbraak sal nog kom. En ander kere sê die Here, ek gaan iets heeltemal anders vir jou gee. Want wat ek vir jou het is soveel beter as wat jy ooit kan dink of droom. Maar wat ons hier leer uit Hanna se situasie is, Hanna was rou en eerlik met haar emosies voor die Here, sy het haar hart uitgestort en uitgehuil en uitgeskree voor die Here. En as ek en jy dieselfde kan doen, kan ons dalk ook bemoedigd uit daai gesprek uitloop, soos wat Hanna was en nie meer hartseer voel nie. Want Hanna het God gevind binne in haar rou, binne in haar seer emosies. En so sal ek en jy wanneer ons oop en eerlik oor die Here is. Want die feit bly staan is ons almal het seer, ons almal loop met pyn rond en ons kan besluit of om dit te onderdruk of dit weg te steek, maar dan weet ons gaan dit op een of ander manier op 'n verkeerde plek en op 'n verkeerde manier uitkom of ons kan soos Hanna rou en eerlik voor die Here gaan staan met 'n ontmaskerde hart voor die Here gaan staan en ons emosies voor sy voete neerstort.
En ons weet, hy sal op sy manier, op sy tyd, die regte antwoord bring. Maar ons kan wegstap, nie meer hartseer nie, omdat ons weet die Here het ons gebede gehoor. 'N tweede voorbeeld wat ons raak sien in die Bybel van nog een persoon wat rou en eerlik met sy emosies voor die Here was, is natuurlik die storie van Dawid. Nou Dawid, as jy net die psalms lees, kan jy sien, hy was 'n ou met extreme emosies. Die ene oomblik is hy heel in ekstase en hy loof en eer die Here en die volgende oomblik is hy down in the dumps en hy moan by die Here en hy kla by die Here sy lot en hy vra, waar is jy Here en hoekom dit en hoekom dat en so ons sien 'n geweldige verskeidenheid van emosies in Dawid se psalms. Ons sien dat wanneer Dawid gefrustreerd is, dan skryf hy 'n klomp psalms. Psalm 2, Psalm 10. Ons sien wanneer hy bang is, skryf hy 'n psalm. Dit lees ons byvoorbeeld in Psalm 3. Wanneer hy seer gemaak en gevoel het dat niemand hom hoor nie, dan skryf hy Psalm 4 vers 1. En dan wanneer hy skaam is oor goed wat hy aangedoen het, dan skryf hy Psalm 51. En so kan ons deur die hele psalmboek omtrent gaan en vir omtrent elke emosie in die boek is daar 'n psalm, wil ek amper sê. So Dawid is ook 'n ou wat verstaan, hy kan rou en eerlik sy emosies vir die Here wys. Hy hoef niks terug te hou nie, hy kan heeltemal kaal nakend ontmaskerde hart voor die Here staan en hy voel bemoedig daarna. En tog sien ons nie dat die Here een van hierdie psalms verwerp nie, nie een van hierdie klaagliedere verwerp nie. Inteendeel, ons hoor God sê, Dawid, jy is 'n man in my hart. So dis nog iets wat ons dalk by Dawid kan leer, om saam, soos Hanna en soos Dawid regtig te kan mag oop en eerlik wees oor ons emosies. En dan 'n laaste voorbeeld wat ek vinnig wil noem is natuurlik uit die lewe van Job uit. Job is nog 'n voorbeeld. Job is 'n man wat 'n baie vermoënde man is. Hy het alles in die lewe wat meeste van ons begeer. Hy het baie rykdom, hy het baie beeste en skape, hy het 'n boerdery, hy het 'n vrou en kinders, hy het 'n goeie gesin, dit gaan met hom goed. En dan gebeur dit natuurlik so dat God toelaat dat die vyand alles van hom wegvat. Hy verloor sy vrou in die dood, sy kinders, hy verloor al sy geld, al sy rykdom, hy eindig letterlik op 'n ashoop op. En dan sien ons Job se vriende kom na hom toe en hulle sê vir hom, Job, bely jou sondes, sodat jy kan vergewe word, sodat jou lewe weer kan aangaan. En Job sê, maar ek het niks verkeerd gedoen nie, maar nogtans sal ek in die Here jubel. En dan sien ons later van tyd kom sy ander vriend na hom toe en hy sê vir hom, Job, kyk wat laat die Here in jou lewe toe. Kyk al hierdie swaarkry, kyk al hierdie lyding wat jy beleef. Hoekom vloek jy nie net die Here en gaan aan met jou lewe en vergeet van die Here nie? En Job sê nee, ek sal nie. Maak nie saak, verstaan ek nie die Here se plan nie, al sien ek nie die uitkoms nie, nogtans sal ek in die Here jubel. En dan later aan die einde van Job se lewe, dan sien ons hoe die Here meer as dubbel teruggee vir Job dit wat hy verloor het. So ek dink hier's drie voorbeelde uit die woord van God uit. Wat van mense wat regtig rou en eerlik met hulle emosies is, hulle harte totaal ontbloot, ontmasker voor die Here. En wat vir my kenmerkend is van spesifiek Job se storie is dat Job het nie net rou emosies voor die Here nie, hy sit sy rou emosie oor in rou geloof. Want hy sien nie uitkoms nie, hy sien nie hoe die Here hom gaan verander nie. Hy is nog nie in die uitkoms situasie nie en tog sê hy, nogtans sal ek in die Here jubel. Nogtans sal ek sy naam groot maak. Nogtans sal ek nie die Here verwerp omdat ek swaar kry nie. En ek dink dis iets wat ons by Job spesifiek kan leer, dat ons nie net kan rou en eerlik en ontmasker voor die Here met ons harte wees nie, maar dat ons daai rou emosie sal omsit in rou geloof en sê, al sien ek nie die uitkoms nie, al verstaan ek nie die Here se plan op hierdie stadium nie, nogtans sal ek in die Here jubel, want ek weet wat die Here vir my in pag het is net die beste en dit wat hy vir my in sy hart ronddra is net die mooiste. So die Here sal éventueel alles ten goeie meedraai vir die wat hom liefhet. So ek dink hierdie drie voorbeelde het my aangeraak in die laaste seisoen om te weet dat ek kan maar myself ontmasker. Ons word nou in die laaste seisoen gedwing om maskers te dra, maar hierdie is vir ons eie veiligheid, fisiese maskers. Maar ek dink baie van ons moet dalk vandag ge-challenge word dat ons harte sal ontmasker voor die Here en regtig rou en oop en eerlik in verhouding met die Here ons emosies met hom deel. En ons weet ons is bemoedig as ons daar uitstap. En ons weet al sien ons nie dadelik die uitkoms nie, nogtans sal ek in die Here jubel. Mag dit ons gesindheid wees in die volgende seisoen en mag julle regtig bemoedigd wees in die wete dat ek kan maar met my rou emosies na die Here toe gaan, want die Here sal luister en die Here sal uitkoms gee op sy manier en op sy tyd. Baie sterkte vir julle verder.